Jou sportnuus vanmiddag begin met Grand Slam tennis in Parys, waar Oostenryk se Dominic Thiem sy eerste Frans Ope eindstryd en die eerste Grand Slam eindstryd van sy loopbaan bereik het, nadat hy vir Italië se Marco Cecchinato geklop het. En in die eindstryd gaan hy te staan kom teen die wenner van die tweede halfeindstryd tussen wêreldnommer 1 Rafael Nadal en Juan Martín del Potro, met Nadal op soek na sy 11de Frans Ope titel. Môre is die dames eindstryd tussen wêreldnommer 1 Simona Halep en Amerikaner Sloane Stephens. 'N Laat beseringsterugslag vir die Blitsbokke met Stedman Gans, wat sy hand gebreek het op die oefenveld, en hy word vervang in die wedstrydgroep deur Mfundo Ndlovu, wat aansluit by die Blitsbokke as 13de speler. Intussen het Cecil Afrika en Branco de Pre teruggekeer na Suid-Afrika toe nadat hulle beseer is tydens verlede naweek se London Sevens. Suid-Afrika is 7 punte agter die voorlopers Fiji en hulle kan nog steeds die reeks wen indien hulle wen in Parys en Fiji uitgeskakel word voor die halfeindstryd. En laastens 'n brokkie sportnuus uit Amerika, waar die Washington Capitals ijshokkie se Stanley beker gewen het vir die eerste keer in hulle 44 jaar geskiedenis deur die Las Vegas Golden Knights te klop met 4-3 in die vyfde wedstryd.